Hoi julle, so ons is vandag hier by Donnie Bester en ons wil julle net bietjie meer vertel oor Boernet. So Boernet is een platform wat al jou plaas se data op een dashboard, een eenvoudige dashboard sit. Alles van diesel, arbeid, oesdata, insette, alles op een interaktiewe platform wat jou in staat stel om besluite te maak op live data. Ja, weet julle, daar's eintlik so baie platforms, weet, wat in die bedryf beskikbaar is. En ek self, ek het een platform wat ek baie gebruik, wat ek die meeste van my data, my agronomiese data opsit, maar weet, so daar's amper elke platform wat daar is spesialiseer in net 'n sekere ding. Dis baie moeilik om een bo die ander een uit te sonder. Maar daar's letterlik, daar's soos 10, 15 van hulle wat ek moet gebruik, maar ek is huidiglik soos 'n dartpot. Ek gooi maar en ek kyk watter een voeg huidiglik vir my die meeste waarde toe. Partykeer raak dit 'n kopseer, want van die goed raak 'n uitdaging en dan is dit half jy skuif dit een kant toe, want dis ek het nie nou tyd vir dit nie, maar alles van dit is tog op die einde van die dag wat jou som, weet, vir jou maar as wys of jy wins of verlies maak. Jy weet, die platforms huidiglik raak 'n balancing act en te kyk waar wil jy aandag gee en waar wil jy nie aandag gee nie. Weet, dit is iets wat eintlik 5 of 10 minute op die langste moet vat wat huidiglik 'n uur na 2 ure toe vat. Boernet vat al daai verspreide data, gooi dit alles in bymekaar een eenvoudige platform. En dan integreer ons markdata, jou finansiële data, insette, alles bymekaar sodat jy op die einde van die dag 'n ingeligte besluit kan neem op jou plaas met jou data. Maar net ek wil sommer by jou aansluit daar, weet, en die eerste keer dat julle by my was, ons het 'n bietjie gepraat het oor die platforms en goed, jy weet. Maar ek wil weet in die oggend ek opstaan, weet, waar staan die huidige waarde van my oes? Weet, wat is die uitkyk vir my, weet, wat gaan, ek sê, vol potensiaal oes wat ek gaan hê daar, weet, en weet, dit word geraak ook deur weer die insette wat ek moet hê. Ek wil weet hoeveel insette het ek wat daar in die stoor lê, of weet hoeveel diesel is daar in die tank en goed, jy weet, en dan wil ek ook weet hoe effektief is ek met daai goed wat wel in my stoor lê, jy weet, weet, word dit op die regte plekke aangewend, word op die regte tye aangewend en weet, want op die einde van die dag, weet, dit affekteer daai groot groen syfer wat ek wil sien elke oggend ek hom aansit. Ja, verseker, Donnie, en ek dink op die einde van die dag, ons as boere is nie altyd lus om daai data te verwerk en het nie noodwendig die tyd vir dit nie. En ek dink deur Boernet wat ons regtig wil doen, is 'n boer net in staat stel om net te boer. Jy boer net en ons doen die res. Ons doen die hard yards sodat jy dit kan doen waarvoor jy lief is. Ja, wel, ek hoop net die mobiele weergawe gaan van 110% wees. As ek op die golfbaan staan, wil ek nog steeds weet of ek geld maak. Ja, nee, verseker, verseker.